Johannes 10 vers 4, ek lees vir ons. Kan ek maar lees? Hy sê, en wanneer hy sy eie skape uitgebring het, hy praat hier van die herder, van die goeie herder. Wat doen 'n herder? Hy kyk na sy skape, hy versorg sy skape, hy sorg dat daar nie wolwe kom, of jakkalse, of wilde diere kom, wat hulle dalk gaan vang nie, en hulle doodmaak nie, en hulle dalk opeet nie, maar dan die Here, mense, vandag is daar menigte gevare wat daar buite is, wat daarop uit is om die skape van God te verwoes, te vernietig. Ons praat nie eers van die duiwel nie. Ek praat van goed wat in hierdie wêreld is, wat die vyand gebruik om ons kinders van die Here af weg te vat. Maar mag die Here gee, dan die Here vir die goeie herder, wat nooit met ons sal opgee nie. Hy is altyd daar om ons weer terug te bring na waar God wil hê ons moet wees, en dis naby aan hom, want in sy teenwoordigheid, mense, is daar waar ek en jy as seun en dogter die veiligste verhoore kan wees. In die teenwoordigheid van die Here. Want waar die Here is daar nie duisternis nie. Is daar niks wat my en jou kan leed aandoen nie. Maar weet jy wanneer kom daar gevare? Wanneer ek en jy op 'n plek beweeg waar ons buite die wil van die Here beweeg. God se wil vermoere is om naby hom te wees. Sê vir iemand langs jou, om naby die Here te wees. Dis God se hart vermoere. En ek wil vermoere vir u sê, sorry man, God se hart is dat ons naby sal wees, maar die vyand wil hê dat ek en jy ver van die Here af moet wees. Hy wil eintlik tussen ons en die Here 'n lig kom indring, mense, dat ons nie die Here sal sien nie. En weet jy wat, dit is so sad, hierdie val net in my gees, maar ek wil dit tog noem. Die meeste van die tyd is dit my eie ek, my eie wil, wat die vyand reg kry om te gebruik, om tussen my en die Here te kom, sodat ek nie by God se wil uitkom nie, mense. En mag die Here gee dat ek hierdie reus wat voor my staan, my eie wil, dat ek hom sal kruisig, mense, dat ek hom sal oorwin, sodat ek nie in my wil sal wandel nie, maar in die wil van die Here. Is God se hart vermoere om naby aan hom te wees, veilig. Mense, ek praat nou net uit my hart uit. Ek wil vir ons lees. Hy sê, en wanneer hy sy eie skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit, en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Mense, vermoere, in hierdie dag waarin ons lewe, is daar baie stemme om ons, wat met ons praat. En is so belangrik dat ek en jy die stem van die Here, die goeie herder, sal ken. Sodat ons dadelik sal agterkom, wanneer ons 'n stem hoor, dat as dit nie die Here is nie, dat dit die vyand is, of wie ook al dit is. Nou sal u vir my vra, watter stemme kan met my praat? Ek wil vir u sê, die een waarvoor jy die meeste bedag moet wees, is jou eie stem. Hierdie begeertes wat hier binne is, goed wat nie in lyn is met God se wil nie, mense wat hier binne in jou praat, maar moenie worry nie, nog net eenmaal. Mense, ek wil vanmôre vir sê, daar's net een stem waarvoor jy moet luister, wat jou lei, en hy lei jou na groen weivelde, na plekke wat veilig is, mense, waters van rus. Ek wil vanmôre vir sê, is die stem van Jesus Christus, die goeie herder, waarna ek en jy moet luister. Amen. Om dit te kan doen, moet ek en jy hom ken. Ons moet hom soek in alles wat ons doen. Mense, en op hom wag, en toelaat dat hy ons lei deur vir ons te sê, deur sy woord op watter wyse ook al, ek en jy dan in sy wil kan stap. Luister, hy sê, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal 'n vreemde nooit volg nie. Ek wil vandag vir sê, ek het al baie kinders van die Here gesien, wat presies die teenoorgestelde doen van my. Wat heeltemal in 'n ander rigting inslaan, omdat hulle na die verkeerde stem geluister het. En mag die Here gee, dat ek en jy God se woord ter harte sal neem,
en dat ons op die plek sal kom waar ons in die wil van die Here is, dat ons sal agslaan op sy stem en nie die stem van die vyand sal volg nie. Hy sê hierso, vers 6, hierdie gelykenis het Jesus aan hulle vertel, maar hulle het nie verstaan wat dit was, wat hy tot hulle gespreek het nie. Jesus het toe weer vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle, ek is die deur van die skape. Daar is net een deur en dit is Jesus Christus. Mense, deur daai deur gaan ons in en deur daai deur kom ons uit. En mag die Here gee dat ek en jy nooit op 'n ander plek sal wil uitgaan nie. Hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, ek is die deur van die skape. Almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word en hy sal ingaan en uitgaan en veiding vind. Mense, en dan sê in vers 14, ek is die goeie herder en ek ken my eie en word deur my eie geken. Mense, verhouding is ontsettend belangrik vermoere. Dat ek en jy tyd sal uitkoop, kosbare tyd om in die teenwoordigheid van God te vertoef. Mense, want dis daar in sy teenwoordigheid, mense, wat ons sy stem leer ken. En wanneer die Here dan praat, dat ons sal weet, dat ons soos Maria sal wees. Toe sy daar by daai leë graf kom en sy sien net die boeke en hy sien daar nie. Toe tree sy hier binne na. Maar toe sy omdraai en sy kyk, toe sien sy hier staan 'n man en hy leun aan die boom. En sy dog dat dit was die tuinier wat daar skoonmaak en die plek in stand hou. En sy vra, waar is sy liggaam? En hy sê, Maria. En sy sê, Rabboni. Wat beteken meester? Mense, toe hy praat, toe herken sy stem. Ek wil vanmôre vir u sê, dis belangrik dat ek en jy in verhouding met God sal wees, dat ons sy stem sal ken, sodat wanneer die Here praat, dat ons weet, dit is hy wat met my en jou praat, en dat ons sal agslaan op sy stem. Dit beteken dat ons dit wat die Here vir ons praat, deur sy woord, op watter wyse ook al, dat ek en jy daaraan gehoorsaam sal ag gee, dat ons dit sal toepas in elke area van my lewe. Hy sê, ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie. Ek moet hulle ook lei en hulle sal na my stem luister. En dit sal wees een kudde, een herder. Ek wil gaan na vers 27. Hy sê, my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. Vers 28. Mense, en hierdie is vanmôre ons kernvers, vers 28 en 29. Hy sê, en ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie en niemand sal hulle uit my hand kan ruk nie. Mense, my Vader wat hulle aan my gegee het, is groter as almal en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. Ek en die Vader is een, tot sover. Mense, wat 'n belofte, wat ek en jy kan aanvashou vanmôre, is sekuriteit, mense, hoop vir die toekoms, vir die pad vorentoe. Mense, net die gedagte, net die wete, dat ek en jy is vanmôre veilig in die hand van die Here. Ja, in die hand van Jesus Christus, en hy sê, niks kan julle daaruit druk nie, en julle is ook in die hand van my Vader, want ons is een. Mense, hierdie praat so mooi van die drie ene, van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, want die Gees kom en hy maak hier my gees lewe, dat hierdie belofte is vir jou, staan op dit, want dit is geanker op die sterwe en die opstanding van Jesus Christus, die Seun van God. Hy het die dood oorwin, en daarom, as die dood my pad langs kom, wil ek vanmôre vir u sê, kan dit my niks doen nie, want al sterwe ek hierdie vlees, verruil ek net die tydelike vir die ewige, en ek eer die Here daarvoor, want ek is in sy hand.
En ek dank die Here daarvoor. Amen, tot sover. Ek wil net weer 'n gebed doen. Vader, baie dankie vir die woord. Dankie dat U vanmôre kom en U spreek tot ons elkeen se hart. En ek bid dat U deur dit verheerlik word. Amen. Nou mense, toe ek hierdie boek, as jy omvat hierdie Johannes en jy lees dit, dan sien jy dat Jesus gee homself 'n hele paar name in wat hy hom noem, wat hy homself noem. En hy kom ook in hy verduidelik deur dit eintlik vir jou en my vanmôre wat hy hier kom doen het, wat die Vader hom gestuur het om te kom doen hier op aarde. En ons almal wat vanmôre hier is kan getuig dat hy dit gedoen. Hy het 'n volkome werk gedoen. Toe Jesus op die kruis gehang het, toe hy uitroep dis volbring, het hy dit uitgeroep oor die ganse mensdom. Die taak wat hy moes doen, dit het hy verrig en hy het dit gedoen tot eer van die Vader. Amen. Nou as ons kyk na hierdie verskillende identiteite, jy hoef hier op te sit nie, Amen, of het jy dit op? Daar is dit. Goed, in Johannes 1 vers 52 en in Johannes 6 vers 27 verwys hy na die seun van die mens. Hy is die seun van die mens. In Johannes 6:35, die brood van die lewe. Mense, ek wil vanmôre vir julle sê, hy is die brood. Die woord van God is die brood vir die lewe. Ek wil vanmôre vir julle sê, hierdie val net so in my gees, en ek het dit al gesê, en ek sê dit weer, vir die wat dit nog nie gehoor het nie. Mense, as jy in Afrika gaan, en hierdie ding gaan nog baie erg word, ons gaan in 'n bitter moeilike tyd ingaan, reg oor die wêreld, is daar mense wat nie voedsel het nie. Mense het al op 'n toneel afgekom waar 'n kind daar een kant op sy boude sit. Hy kan nie loop nie want sy bene is te dun. Hy's 'n klein, ek skat hom so 10 jaar oud. Hy kan nie loop nie. Sy bene is te dun. Nou sit hy op sy boude, dan druk hy sy hande en lig hy sy boude op en dan skuif hy dit en dis hoe hy beweeg. Net so eentjie tweedes lê sy ma, haar ingewande oop. Die aasvoëls is besig om te eet. Sy lewe nog. En hierdie kind kruip weg, beweeg op hierdie manier weg. En hierdie waar hierdie kind beweeg, is daar 'n aasvoël wat aan een kant staan en dan hop hy so. Elke keer wat die kind skuif. Mense hoor vanmôre. Want daar's nog lewe. Hy beweeg nog. En die aasvoël eet nog nie. Ek wil vanmôre vir julle sê, daar's kinders van die Here. Hulle beweeg nog en die aasvoëls het nog nie begin eet nie, maar hulle staan gereed om te eet. Hoekom? Want hulle eet nie die brood van die lewe nie. Daardie kind is in daai toestand en haar moeder, omdat hulle nie voedsel het nie, sy maag is net so groot. Daar's geen krag in sy bene nie, want hulle het nie kos nie. Ek wil vanmôre op julle sê, daar's Christene wat in hierdie wêreld is, mense wat nie die brood van die lewe eet nie, die woord van God vat en hulle eie maak nie, en hulle lyk in die gees, soos daardie moeder en daardie seun. En daar's van ons kinders van die Here wat die aasvoëls al begin eet het, want die vyand is besig met die een aanslag op die ander aanslag. En hy tref die kom. Maar ek dank die Here, niks kan ons uit die hand van die Here uitruk nie. Die oomblik wat daardie mense die woord hoor, of wat ook al, mense na hulle uitreik, en hulle harte oopmaak vir God, wil ek vanmôre vir julle kom, haal die Here uit hulle toestand uit, en bring hulle terug na die woord, die brood van die lewe. Jesus is die woord, en hy is die brood van die lewe. Amen. En ons het nodig om by die Here uit te kom. So belangrik. Mense, Johannes 8 vers 12, hy is die lig vir die wêreld. En mag die Here gee, dat ek en jy vanmôre sal hoor, ek het so ruk terug het ek gepraat oor die lig van die wêreld, vir die wêreld. En jy is vanmôre die lig vir die wêreld. Waar ook al jy gaan, die lig van al die ligte is in jou. Die bron van die lig. Mense, waar ons gaan, dat Jesus in jou lewe die plek sal hê
wat hy die koning is, hy regeer, hy sal beheer. Mense, hy sit op die troon en regeer in my lewe. En daarom sal die lig wat in my is, nie net hier binne skyn nie, maar dit sal ook vanuit my binneste skyn en die wêreld om my belig en mense Jesus sal sien wat die lig is vir die wêreld. Die enigste hoop wat daar verbode vir ons is. Mense, hy sê in Johannes 10 vers 7, die ingang vir die skape. In Johannes 10 vers 11, die goeie herder. En dan sê in Johannes 11 vers 25, die een wat mense uit die dood opgewek het. Mense wat dood is, lewend maak. Ons dink net aan Lazarus. Maar ek wil vanmôre vir u sê, al is daar vanmôre mense wat lyk soos lyke in die gees, God kan hulle lewend maak. Hy kan hulle opwek. Miskien ken jy iemand wat ver van die Here afgedwaal het en hy's in die wêreld en die ou vyand is op soos 'n aasvoël agter hom aan en wag om hom te eet. Ek wil vanmôre vir u sê, hoor, daar's hoop en daardie hoop is Jesus. Gaan skyn die lig vir daardie man of daardie vrou sodat hulle by die Here kan uitkom. Amen, dis God se hart vanmôre. Eendag vra 'n man vir my, het ek al ooit 'n dooie uit die dood uit opgewek? Johan, het jy al? Ja. Great. Really? Nog nie. En ek het gaan dink oor dit. Ek het hom nie geantwoord nie, ek het gesê ek moet terugkom. En mense, ek wil vandag vir sê, ek het dalk nog nie fisies iemand uit die dood uit opgewek nie. Maar ek kan vanmôre vir u sê, daar's manne en vroue wie se pad ek langs gestap het, wat dood was in die gees. Maar omdat ek met hom gedeel het, of met haar gedeel het, Jesus hulle uit die dood uit opgewek het, uit daai geestelike dood opgewek het, en hulle wedergebore geword het, en hulle nou seuns en dogters van God is, en ons eer die Here daarvoor, en ons gee hom al die lof. In China is daar missionaries wat uitbeweeg, en iemand vra vir hulle, hoe weet julle, met 'n onderhoud, hoe weet julle waar om 'n kerk te plant? En hulle sê, wanneer ons by 'n plek kom, want dis wat gebeur, hulle hoor, hulle is op pad, is net soos die vrou wat aan bloedvloeiing gely het. Mense, vir 12 jaar, ek deel nou net soos wat dit in my gees kom. Is dit reg so met julle? Vir 12 jaar, en sy het al haar besittings verloor, want sy moes dit verkoop, om die mediese kostes te dek, vir die behandeling wat sy moes deurgaan vir 12 jaar. Klink dit nie bekend nie? Hoeveel mense se geld gaan net vir medies? Weet jy hoeveel mense kan nie dokters toe gaan nou? My skoonma, hulle moes haar nou vat vir haar scan, en omdat dit toe nou al die 3de keer is, mense, moes hulle onmiddellik kontant neersit vir dit, R10,000. 10,000 vir 'n CAT scan. Maar dank die Here, sy haar dogter wat daar is self 'n verpleeg, en hulle het afslag gegee, so sy dit vir 'n bietjie minder gekry. Maar ek wil vandag vir u sê, en maar sy het gehoor, en mag die Here gee, dat die mense daar buite sal hoor, dat daar is hoop, en daardie hoop is Jesus Christus, die Seun van God, wat mense uit die dood uit opwek, wat mense wat siek is gesond maak, wat verlamdes weer laat loop, wat hulle wat blind is weer laat sien. Ek wil vanmôre vir u sê, glo u dat God kan vanmôre 'n bonatuurlike werk doen as jy krankheid in jou liggaam het. Verseker, mense, God kan jou genees. En dit is tyd dat ons ophou smeek vir genesing. We can declare healing in the name above all names, Jesus Christ, the Son of God, because dit is God se hart dat ons gesond moet wees. Dit is God se hart. Dankie Here. En sy vra asof julle dit klaar gekry het.
vir elke een wat siek is, wat nou gesond is, deur die wonde van Jesus. Ons eer die Here daarvoor, en ons gee hom al die lof tot in alle ewigheid. Mense, en sy gaan en sy kruip op hande 4 voet, en sy druk deur tussen die mense deur. Daai tyd, wanneer jy aan bloedvloeiing gely het, kon jy nie tussen ander mense kom nie. Jy was as onrein verklaar. Jy's eenkant, jy's uitgewerk. Mense, daar's mense daar buite wat vermoere aan geestelike bloedvloeiing ly, en hulle is uitgewerk. God se hart is dat ons vermoere na hulle toe sal gaan en uitreik met liefde en genade, sodat hulle by die Here kan uitkom, dat hulle die boodskap kan hoor. Mense, sy het vir haarself gesê, in Hebreërs sê dit, oor en oor vir haarself gesê, as ek maar net sy kledingstuk kan aanraak. En die oomblik toe sy deurdruk en sy vat aan sy kledingstuk, daai oomblik toe gaan die krag uit sy liggaam uit. En sy is onmiddellik genees. Mense vermoere God se hart, dat ek en jy sal weet, hy is die goeie herder. Hy is die weg, die waarheid, die lewe, in Johannes 4 vers 6, Johannes 15 vers 1, die wingerdstok, en mag die Here gee, dat ek en jy ingeënt sal wees in daardie wingerdstok, Jesus Christus, die Seun van God, want uit dit uitvloei die voedsel wat ons nodig het, want hy is die brood van die lewe. Amen. En dan sal ons vrugte dra. Mense, goeie vrugte tot eer van die Here, die koning van alle konings. Dis God se hartvermoere, dat ons vrugte sal dra, wat tot eer van die Here is. Mense, as ons kyk na hierdie name, wat die Here vir homself toeëien, dan gee dit vir ons hoop. Dit gee vir ons sekuriteit vir die toekoms, mense, en dit vul ons met goddelike vrede. En soos ek gesê het, as jy kyk na hierdie name, dan sien ons duidelik hoekom Jesus gekom het. Om hulle wat ver van God is, naby aan die Here te bring. Mense, hy het sy opdrag, wat die Vader hom gegee het hy 100% vervul. Hy het ons kom losmaak van die wet. En vandag is ons onder die genade. 'n nuwe gebod, dat ons die Here sal lief hê met ons hele hart, met ons hele verstand, met ons hele wese, en so ook ons naaste, net soos wat ons onsself lief het. Amen. Daarom is ek nie meer onder die wet nie, want as ek vir Johan lief is, gaan ek nie van hom steel nie. Ek gaan hom nie wil doodmaak nie. En so kan ek aangaan. Mense, hy sê in Filippense 2 vers 5 tot 11, hy sê, want hierdie gesindheid moet ook in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk geword. Hy sê, en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee bo elke naam. Mense, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en van die wat op die aarde en die wat onder die aarde, en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Mense, hoor vermoere, of jy nou wil of nie wil, of jy nou glo of nie glo, jy gaan jou knie buig en jou tong gaan bely dat Jesus Christus is die Seun van God, dat hy 'n werklikheid is. Jy weet, iemand sê eendag vir Frannie,
wat 'n probleem met my het, as gevolg van wat ek sê wanneer dit kom by die Here, dat hy glo nie in God nie. Hy het nie God nodig om 'n gelukkige huwelik te hê nie. Daar's baie huwelike daar buite wat 100% is en hulle ken nie die Here nie. Ek wil vanmôre vir u sê, ek hoor wat hy sê, maar ek glo hier. Ek is eerder saam met God in die huwelik as sonder hom. Jy is op dangerous grond as God nie deel is van wat ook al jy doen. Mag die Here gee dat ek en jy hom in alles sal ken, wanneer ek as getroude, as die hoof van my huis bestuur, ek dit sal bestuur volgens die wil van die Here. Dat ek my lewe sal lei op hierdie aarde in die wil van die Here ten opsigte van alles. Hoe ek my kinders grootmaak, hoe ek my vrou hanteer, hoe ek my man hanteer. Mense, God daarvan deel moet wees. God se hart is om deel te wil wees. Mense, hy wil deel wees van jou alledaagse lewe. Hier gaan ek alweer na ander. Ek wil net vanmôre stil staan by die goeie Here. Julle, ek is net nou klaar met my inleiding. Nee, lees vir die manne nie. Maar ek wil vandag vir julle sê, as ons kyk na dit wat Jesus homself noem, en die diepte wat daarin is, mense, dan het ons hoop vir die toekoms. Sekuriteit vir die dag van môre. Ons soek sekuriteit in wat? In stoffelike goed. 'n mooi huis, 'n mooi voertuig, mense 'n bankrekening wat vol geld is. Ek wil vanmôre vir sê, die koninkryk van God is nie jou bankrekening wat vol geld is nie, of die mooi kar wat jy ry nie. Mense, dit is vanmôre. Die koninkryk van God is gehoorsaamheid, vrede en vreugde in die Heilige Gees. Dit is die koninkryk van God. En dat ons fokus daarop gerig sal wees. Amen. Die eerste ding wat Jesus hiervan praat in Johannes 10. Hy sê, hy bewaar sy skape vir ewig. Ek lees vir julle in Johannes 10 vers 28. Hy sê, ek gee hulle die ewige lewe. En hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie. En niemand sal hulle uit my hand uitruk nie. Mense, hoor hierdie belofte wat ek en jy het. Hierdie hoop, hierdie sekuriteit. Maak nie saak wat hierdie wêreld na jou kant toe slinger nie. Mense, hy sê, ek is die een wat hulle die ewige lewe gee. En hulle sal nooit ooit verlore gaan nie. Hy sê dit so in die Amplified. Hy sê, and I give them eternal life, and they will never ever be by any means perish, and no one will ever snatch them out of my hand. Wat 'n belofte, mense. No one is able to snatch them out of the Father's hand, and I and the Father are one in essence and nature. Mense, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad. Hoor wat sê hy? Dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, glo jy vanmôre in Jesus Christus. Hoor wat sê hy? Sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. Jesus sê hier, ek is die goeie herder, en niemand sal hulle uit my hand uitruk nie, en nie uit die Vader se hand nie. Ek is die een wat hulle die ewige lewe gee. 'n geweldige belofte, waarop ek en jy vanmôre kan staan. Ons geloof geanker in hierdie woord, mense, onbeweeglik vas. Hoekom? Want hierdie belofte is geanker in die sterwe en die opstanding van Jesus Christus. Hy het gesterf, hy het opgestaan, hy lewe, en omdat hy lewe, lewe ek en jy. En daarom het ek en jy, deur ons geloof in Jesus, as seun van God, het ons die ewige lewe en ons eer die Here. Hy is
'n goeie herder. Mense, hy sê in Johannes 6 vers 37 en vers 39 of tot vers 39, al wat die Vader my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom, nooit uitwerp nie. Mense sal jou wegstoot. Dit sal vir jou voel asof niemand daar vir jou is nie, maar Jesus sê vanmôre, deur hierdie woord, vir jou en vir my wat vanmôre hier sit, wat hierna luister of hierna kyk, hoor vanmôre, hy sê, ek sal julle nooit verwerp nie, ek sal julle nie uitstoot. Die enigste manier wat ek en jy weg van die Here afkom, is wanneer ek 'n keuse maak. En sê, Here, ek het U nie nodig nie. Ek sê dit dalk nie, maar my lyfstaal praat dit, of my handel en my wandel en my woorde soms, want ek beweeg weg van die Here af, uit sy wil uit, en ek doen my eie ding. Here, wees my genadig. Daar's baie mense wat al daar was, wat teruggekeer het, en bitter spyt was hulle daai pad geloop, want hulle het baie tyd gemoeg. Dis soos daai moeder en haar dogter. Hulle beklei, en hulle is kwaad vir mekaar. Vir 10 jaar praat ma en dogter nie met mekaar nie. Hulle wil mekaar nie vergewe nie. Met moeder praat ons en sê, jy moet vergewe. Die woord sê, as my arm my pla, kap hom af en gooi hom weg. As jou oog jou pla, haal hom uit en gooi hom weg. Ek is klaar met haar. Want sy pla my. Sy wil haar nie vergewe nie. Die einde van die dag, toe ek na 10 jaar by hierdie vrou opdag, by haar dogter, toe vra ek vir haar, wil jy nie vrede maak met jou moeder nie? En sy sê vir my, ek het nog nooit iets teen haar nie. My man sal net nie dat ek weer met my moeder in verhouding wees nie. Sy sê, oor al hierdie jare het ek vir haar bedsokkies gehikel. Gaan kyk hoeveel lê daar in my kas vir my moeder. Mense 10 jaar lang hikel sy skoentjies vir haar moeder, maar omdat daar iets gebeur het en daar nie vrede gemaak is en versoening gekom het nie, mense vir 10 jaar die duiwel van hulle gesteel. Hoeveel jaar steel die vyand al van jou? Omdat jy nie doen wat die woord van die Here sê. Here, vergewe ons en help ons, sodat ons in vrede en liefde en genade met mekaar sal lewe, dat ons hierdie brood van die lewe sal vat en dit eet en dit toepas, sodat ons nie spekvet sal word nie, maar dat ons sal die evangelie gaan verkondig en dat ons as gevolg van dit mense na U toe sal lei, sodat U deur dit verheerlik kan word. Here, U koninkryk gevestig en uitgebrei kan word. Mense, hy is die goeie herder. Hy sê in vers 38 van Johannes 10, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het, Jesus Christus, die Seun van God, wat sy wil, hy sê nie sy wil doen nie, maar wat die wil van die Vader doen. Mense, dink U nie ek en jy as mens moet dieselfde gesindheid hê as Jesus Christus. En ons wil eenkant toe kyk, sodat ek en jy in die wil van God kan wandel, sodat hy deur dit verheerlik kan word. Ja, mense, dis belangrik dat ons eie wil sal neerlê. Hy sê in vers 39, dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. Mense, wat 'n belofte. Sekuriteit. Die laaste dag. Hy sê dit in 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18. Praat hy daar en jy kan gaan luister. Wanneer die aartsengel die basuin blaas en Jesus op die wolke verskyn, gaan almal wat vooruit gegaan het, wat al ontslaap het, opstaan in hulle verheerlikte liggaam. En dan gaan almal wat nog in die lewe is en hulle die Here tegemoet gaan in die lig vir ewig in die teenwoordigheid van God. En ek sê sommer om nooit weer van mekaar geskei te wees. Nooit weer.
altyd in die teenwoordigheid van die Here. Mense, ek wil vanmôre vir julle sê, gaan lees hierdie gedeelte. Bid dit, bedink dit, en hoor wat die Here vir jou sê. En kyk, dat ek en jy die woord van God sal toepas in elke area van ons lewe. Ek gaan nog een doen, dan gaan ek gaan ek klaar maak. Hy sê ook dat ek ken my skape. Hy ken jou. Hy het jou dan by jou naam geroep. Jou naam is in sy handpalm geskryf. Ek lees vir ons Johannes 10 vers 14 tot 15. Hy sê, ek is die goeie herder, en ek ken my eie, en word deur my eie geken. Jy sien, hierdie is belangrik. Mense, ons moet die Here ken, ons moet sy stem ken, sodat ons kan hoor as hy praat. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader, en ek lê my lewe af vir die skape. In Jesaja 43 vers 1 tot 3, hy sê, maar nou, so sê die Here, jou skepper, o Jakob, en jou vermeerder, o Israel, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos, ek het jou by jou naam geroep. Mense, hoor vanmôre, Rudy, die Here sê, moet nie bevrees wees nie, moenie bekommerd wees nie, want ek is jou redder, ek het jou by jou naam geroep. Die Here sê, hy ken sy skape. En as hy iets sê, dan bedoel hy dit. Dit staan vas, dit staan geskryf, mense, en is onwankelbaar geanker in die sterwe en die opstanding van Jesus Christus. Hy sê, as jy deur die water gaan, is dit by jou, en deur riviere. Hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur die vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Mense, Sedrag, Abednego, Mesach, luister, hulle word in die vuur gegooi. Inteendeel, hulle wat hulle in die vuur gooi, verbrand in die buitekant. En terwyl hulle tussen in daai vlamme is, en daar binne is, gewaar hulle dat hulle is nie alleen nie. Hier's nog iemand. Ek wil vanmôre vir julle sê, die Here sê, ek is met jou. Al is jy in die vuur, al is jou omstandighede soos in 'n oond, mense, dit brand. En die vuur word net al warmer. Ek wil vanmôre vir julle sê, die Here sê, ek is saam met jou. En jy sal laat uitkom, mense. Al wat ek en jy moet doen, reik uit na sy hand. Want hy sê, hy sal jou aan jou regterhand, sal hy jou vat, en hy sal jou uitlig, en hy sal jou uithaal. Mense, wat 'n belofte vir jou en vir my vanmôre. Mag die Here gee, want die teenoorgestelde van dit te sê. In Matteus 25 vers 12, dink aan hierdie 10 maagde, die 5 verstandiges en die 5 onverstandiges. Toe hulle terugkom, want hulle moes mos olie gaan kry, toe hulle terugkom en hulle klop aan die deur toe, ken julle, die gaan van my al weg. Mag die Here gee, dat ons verhouding met God regtig op 'n plek sal wees, waar ons indruk, toelaat dat God Heilige Gees ons lei en rig, en dat ons hierdie olie praat van God Heilige Gees. Mense, dat ons lampe gevul sal wees. En dit gaan nie oor of ons ongehoorsaam is of wat nie, dit gaan oor verhouding. Verhouding, want verhouding maak dat jy vol is van God Heilige Gees. En jy slaggereed is vir wanneer die aartsengel die bassein blaas, om met hom te ontmoet, wanneer hy kom, om dit te kom. Dankie, jy kan kom speel. Here, ons eer U. Father God, we give You glory and we give You honor. Here, U is waardig. Here, U word verheerlik. Dankie vir U liefde, U genade. Here, ons eer U. Here, soos wat ons nou geluister het, Here, na die woord, Here, kom U deur U Gees en U wek hier in ons harte net meer hoop op vir die toekoms.
Here, dankie dat ons vanmôre in U woord, Here, net kan hoor, daar's hoop en daar's sekuriteit. Want U is met ons, te midde van ons omstandighede. U is die goeie herder. Here, U ken ons, U het ons geroep by die naam. Here, die woord sê dat U oog is op ons gefestig. Here, U weet selfs van elke haar wat uit ons hoof uitval. Dankie dat ons vanmôre U stem duidelik hoor. Al is ons in die vuur. Here, vanmôre strek U reddende regterhand uit. En Here, ons vat U hand. En U lig ons uit. En Here, ek bid dat U droom, U plan vir elkeen hier in vervulling sal kom. En Here, dat U deur dit verheerlik sal word in Jesus naam. Ek bid, Vader, dat U in ons harte, Here, ons sal roep, Here, dat ons op 'n plek sal kom waar ons in verhouding met U staan. Here, waar ons U stem duidelik ken. Wanneer U praat, ons sal weet. En wanneer daar vreemde stemme is, Here, ons nie daarop sal agslaan. Here, ek bid, Vader, U word verheerlik. In Jesus naam bid ek. En ek dank U daarvoor. Dankie, Here. Ek wil tog vra, as jy vanmôre hier sit en jy het 'n deurbraak nodig. Jy wil ek moet vir jou bid. Wys net vir my, gee vir my, steek net jou hand. En jy nie voor hom doen. Jy wil die Here vertrou vir 'n spesifieke saak. Dankie, Here. Here, dankie dat ons dan ook kan kom. U ken elkeen se behoeftes, omstandighede. En Here, daar's mense wat ons ken, wat U nodig het. Dankie dat U hulle op ons harte lê. Here, dat ons sal uitreik met hulle gaan deel. En Here, deur die woord wat ons met hulle deel, sal hoor dat daar's hoop. En Here, dat hulle tot U sal keer, dat U hulle help. Ek bid dit in Jesus naam. Dankie daarvoor. En ek gee U al die lof en die eer. Vader, U word verheerlik. Gaan met ons, bewaar ons en bewaar ons. En Here, ek wil bid, mag die liefde van God, die genade van die Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen wees. Jesus naam.